Nou, ja, om tot die tweede thema te beweeg, eienaarskap van Afrikaner wees. Ja, soos ons reeds gesuggereer het, die staat en die media is hoofsaaklik Afrikaans en Afrikaner vyandig. Soms, as 'n mens laat aan niks het om te doen nie en jy skakel die televisie aan, dan kom jy af op een of ander program wat uit en uit 'n stuk propaganda is oor die verlede, oor apartheid, oor die misdade teen die mensdom wat gepleeg is en waar Afrikaner nasionalisme in al sy fasette dan verbind word aan hierdie sogenaamde misdade wat gepleeg is. Ek dink ek ervaar dit almal op allerlei maniere dan. Die invloed, ja, wat ons ook verhoed om dan werklik eienaarskap van ons identiteit, ons kultuur en ons lewensbeskuim te neem, is, soos ek ook voorheen reeds voorgestel het, te wyk aan die globale kultuur en die gedagte van die soewereine individu. Daar was 'n boek van Januarie en iemand anders in Engels met daardie titel, die soewereine individu, met die gedagte dat die individu het nie meer 'n staat nodig of 'n gemeenskap nodig nie, en hy kan eenvoudig rondswerf in die wêreld en as dit ware die beste belastingomgewing kies en daar gaan bly en daar vir homself en sy gesin sorg. En ek dink baie Afrikaners vandag, veral die meer gegoede Afrikaners, het so 'n houding aangeneem, dat solank as wat hy geld maak, en hy is suksesvol, en hy kan vir sy gesin sorg, dan is daar nie 'n probleem nie. Dan die ineenstorting, wat ek noem, die ineenstorting van kreatiewe denke op die elite en leierskapsvlak. Ek dink ons het al mooi gedink oor die geweldige eintlik orkaan wat daar deur die hele bouwerk van die Afrikaanse intellektuele lewe, letterkunde, politiek, alles wat daarmee saamhang, plaasgevind het, so in die laat 80er jare en vroeë 90er jare. Ek kan onthou, omdat ek by die Engelse Universiteit gestudeer het, dat hoewel die nasionale party en Afrikaner politici die land geregeer het hulle nie bepaal wat bestudeer is, wat nagevors is aan die Engelse universiteite nie. Daardie universiteite was autonoom, hulle het hulle eie sienings, hulle eie beskouings behou, en wat dikwels ook in sterk teenstelling of selfs in konflik met die heersende siening van die destydse regering was. Maar in Afrikaans wat plaasgevind het, is dat eintlik die hele al ons instellings, die universiteite, die organisasies soos die ATKV byvoorbeeld, hulle het hulle almal geakkommodeer ten opsigte van die heersende ideologie. Met ander woorde, dit is 'n faktor wat vir ons geweldige probleme skep, omdat ons word nie meer gerugsteun deur hierdie groot instellings en organisasies wat ons in die verlede gehad het. As ons weer kan aangaan. So, hoe gaan ons dan eienaarskap neem? Hoe kom ons by 'n oplossing van ons Afrikaner wees? Ek sou sê, deur die herskeping van 'n Afrikaner identiteit in die 21ste eeu met behulp van skepende bewegings in denke en die elite kultuur. In Afrikaans, as ons teruggaan deur ons hele geskiedenis, van die oomblik af toe die genootskap van regte Afrikaners in 1875 by mekaar gekom het, tot by die 30ers van Wyk Lou en die mense wat geteoretiseer het oor Afrikaner wees, het die intellektuele elite 'n geweldige rol gespeel om dinge te definieer vir die volk daar buite, en daardie denke is ook in die skole en aan die universiteite gedoseer. Trouwens, en dis nie uniek aan Afrikaans nie, dit het in elke
eintlik westerse kultuur gebeur, het sy in die VSA, Brittanje, ook in Europese lande, en anders as wat ons dink, is nie al die Europese kulture so oud nie, die meeste van hulle is ook maar so oud soos Afrikaans, het ook maar in die laat 19de eeu sulke nasionale bewegings ervaar, wat presies deur dieselfde soort fases gegaan het as Afrikaans, en om jou eie nasionale letterkunde te ontwikkel, was een van die dinge wat elkeen van daardie volke uiteindelik gedefinieer het. En daarom is dit so belangrik, dat ons weer skrywers en intellektuele sal kry, wat ons omstandighede vir ons op 'n manier beskryf, wat sinvol is, en wat 'n bydra ook tot ons politieke sienings kan maak, soos dit in die verlede geskied het, so in die 30er jare met die hele blootstelling wat aan die arm-blanke probleem gegee is, en dan in die soort denke van Wyk Louw en die mense wat hulle aspirasies na 'n soort Afrikaner aristokratiese ideaal in hulle essays en in hulle poësie verwoord het. Dan het ons meer van hierdie tipe nasionalistiese temas van die populêre kultuur nodig, soos Bob van Black, en ook die toneelstuk wat Sean Els geskryf het. Ja, Ons vir jou Suid-Afrika, wat deur duisende mense gesien is. Hier het ons amper 'n soort Brechtiaanse soort theater wat daar uit is om mense polities te beïnvloed, om hulle bewus te maak, om hulle 'n les in hulle eie geskiedenis te leer. En dit word gedoen op 'n manier wat vir hulle aantreklik is, wat jy kan geniet, die musiek, die hele estetiese skouspel wat vir jou aangebied word, die drama wat op die verhoog plaasvind. Ja, dit was 'n wonderlike toneelstuk gewees, en ons het veel meer van hierdie tipe dinge nodig. Dan, dit waarmee ons by Praag baie sterk besig is, en dit is die ontginning van die internet en sosiale media, webwerwe soos Facebook, Twitter, selfone ensovoorts. Ons het al gesien oor die afgelope tyd hoe hierdie nuwe, sogenaamde nuwe media 'n al hoe groter rol in ons politieke lewe begin speel. Daardie insident toe Dion Maas deur die redakteur van 'n rapport Tim Du Plessis afgedank is op grond van 'n SMS-veldtog, het aan ons getoon hoe die gewone man en vrou op straat bloot met sy selfoon gaan terugslaan teen hierdie magtige media-masjinerie van 'n organisasie soos Naspers. En ek dink jy besef almal hoe groot en sterk Naspers werklik is nie. Jy weet, Naspers beskik oor 'n markkapitalisering op die aandelebeurs van oor die 100 miljard rand. Hulle wins na belasting per jaar is 6,5 miljard rand. Nou as jy dink, en hulle besit drukperse wat daar by die 800 miljoen rand kos. Met die druk van 'n knoppie kan hy vir jou 100-200.000 koerante net so uitspoeg. En dis teen hierdie geweldige organisasie, wat 'n klompie individue met hulle selfone en bietjie e-posse en so hulle verset het, en waar hulle eintlik 'n bres kon slaan. So ek dink hierdie dinge gaan al hoe belangriker word, en as ons ook sien hoe Afrikaners met mekaar assosieer,